nog so het om saam te kan kom, terwyl daar baie plekke is wat dit nie meer het nie, né? Hulle is in vrees en hulle kan nie daar saamkom net so gewilliglik en vrywilliglik om die Here te aanbid nie. Maar dank die Here, ons kan dit so kom doen. Nou, liewe vriende, 'n teksvers hierso sekerlik in 'n feestelike tyd. 'n Mens sal nou dink in 'n feestelike tyd dat daar nou nie sulke dinge is nie, maar dis dalk juis net die teendeel. Daar is baie sulke dinge wat juis teenwoordig is. Daar's mense wat met hartseer sit oor hierdie tyd, liewe vriende. En weet jy, en daar's 'n teksvers wat die Here sê daar in Psalm 55 vers 23, sê hy: werp jou sorg op die Here en hy sal jou onderhou. En dit maak nou nie saak wat dit is nie, bring dit na die Here toe, en die Here kom versterk 'n mens, liewe vriende. Die grootste hartseer, bring dit na die Here toe, die Here kom versterk, en hy kom lig op, en hy verkoop. Daar is 'n ander skrifgedeelte wat sê dat 'n mens kom dan tot inkeer, en dan sê die woorde sodat daar tye van verkoeking voor die aangesig van die Here kan wees. En dis waarlik wat die Here doen. Hy verkoop 'n mens. Nie net as ons bekeer nie, maar ook as ons elke sorg, elke ding na die Here toe bring. En ons kom in sy teenwoordigheid, dan verkoop die Here ons. En mag die Here ook so verkoop, en ons dank die Here dan ook daarvoor. Nou, die afkondigings betref, liewe vriende, die oggenddienste is om 9:00, aanddienste is vanaand 5:00, en dan is daar nie Woensdag aand bid hier nie, as gevolg van die Kersdag, wat die boodskap dan om Donderdagoggend 8:00 is. So ons wil u almal uitnooi na die Kersgeleentheid toe, dan ook die Kersdiens, en ons sal seker nou 'n bietjie meer daarby kom, maar ons vertrou dat die Here dit dan ook so sal seën dan. Ons wil u ook vra, liewe vriende, bid elke dag saam vir die redding van siele en die heiliging van die kinders van die Here, die finansies, die kweekskool, die sondagskool. Kom ons bid daarvoor, en ons weet dat die Here sekerlik dit ook so seën dan. Voorbidding vir Koos Oberholzer, en vir Tannie Tarina, en Tannie Rina Lombard, Tanya Viljoen se moeder, Marieke de Wenier, Tannie Tolla Kotseem, Hendrik van der Westhuizen, en ook Madeleine Botha. So kom ons bid vir elkeen van hulle, besonderlik, hul die Here ook so nodig na die liggaam, en mag die Here ook so vir hulle deurdra dan. Dan is daar nie verjaarsdag nie, liewe vriende, en dan wil ons maar u een en elkeen hartlik uitnooi na hierdie geleenthede toe, die 25ste om 8:00 die oggend, die Kersdiens dan, en dan die 1 Januarie ook om 8:00 die oggend, ook daar die nuwejaarsdiens, en mag die Here vir ons so kom ontmoet. As dan nou 'n bietjie vriende en familie saam is, bring hulle saam. En die Here het hulle vir u gestuur, en u bid al lank vir hulle, so vertrou die Here werk in elke hart, en hy verander sekerlik mense, en ons bring aan hom die eer vir dit wat hy ook so kom doen dan. Dan vir die studente, liewe vriende, ons bid ook so vir hulle saam, dank die Here dat hy ook vir hulle deurgedra het, vir Tyler en Annelies, en ook vir JJ, hulle eerste jaar verby, en ons vertrou ook dat die Here ook vir hulle sal seën, daar's verskillende plekke waar hulle preek in hierdie tyd, dat die Here ook vir hulle daar mag gebruik, en ons bring aan die Here die eer vir dit wat hy kom doen. Ons weeklikse voorbidding, bid ons vir ons kerk, nog steeds saam, liewe vriende, hierdie maand dan, en kom ons hou die Here besonderlik so vas vir ons kerk dan ook, terwyl ons nou laas week ook so saam gebid het, so rondom die leer, mag ons die Here ook so vertrou, dat die Here onder ons, in ons kerk, arbeiders vir die oes sal opwek, want dit is nodig, liewe vriende, daar so is nie so baie, daar's ou mense wat by die kweekskool is, maar daar gaan op 'n stadium dalk amper so 'n bietjie van 'n tekort wees met predikante wat so gaan aftree, en dan is daar dalk so 'n bietjie van 'n gaping. So ons moet bid vir arbeiders in die oes, dat die Here mense ook so mag roep. Kom ons bid daarvoor. In ons kerk is daar sekerlik manne wie die Here roep en wie hy wil gebruik. Kom ons hou die Here vas ook so daarvoor dan. En na afloop van die diens is jy welkom vir 'n koppie koffie of tee, om ietsie om te geniet, net daar in die saal hier langs aan dan ook so. Baie dankie. Ek dink dis al die afkondigings dan ook. Nou, liewe vriende, ons gaan die geloof of net geleentheid gee seker vir die opneem van die offergawe. Ekskuus, vergeet.
Goed, kom ons doen dan net 'n dankgebed. Ons dierbare Here, baie dankie vir u voorsiening en dankie dat u vir ons so seën ook in hierdie tyd van die jaar. Ons eer u vir elkeen wat saam familie en vriende, saam geliefdes mag wees, Here, en dat ons as 'n gemeente ook so saam kan kom. En ons wil u opnuut aanbid vir u grootheid en die wonderlike genade wat u in ons bewys. En dankie dat ons op u kan steun, Here, want u is voorwaar wonderbaar. Daar's niemand soos u nie, Here. En ons wil dit bid dat ons in hierdie tyd ons oë so op u sal hou, ten spyte van al die ander dinge wat so rondom ons aangaan, Here, is dit sekerlik u wat die hoof en die sentrale figuur in hierdie tyd behoort te wees, want u het na hierdie aarde gekom en daarom bring ons aan u die lof en ons bring aan u die eer vir dit wat u kom doen het. Seën dan nou ook so ons same syn en dat u ook so verheerlik sal word. Amen. Nou lieve vriende, ons gaan luister na die wet van die Here, ek gaan daar saam lees, naar in Eksodus hoofstuk 20, lees ek dit weer saam vir u, naar vanaf die eerste vers dan. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê, ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte land, uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie. Want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God, wat die misdade van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie uitelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam uitelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen. Maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, jy of jou seun of jou dogter of jou diensknegt of jou diensmaagd of jou vee of jou vreemdeling wat aan die poort is nie. Want in 6 dae die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is. En op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word aan die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie, jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy diensknegt, of sy diensmaagd, of sy os, of sy esel of iets wat in jou naaste behoort nie. En toe die hele volk die donderslae en die blitse en die geluid van die basuin van die rokende berg bemerk, het die volk dit gesien en gebewe en op 'n afstand bly staan. Nou ja, dis die wet van die Here, liewe vriende, mag dit by ons harte insak en mag nooit uit ons harte wyk nie. Eintlik kan dit nie, die Here het dit in ons hart geplaas. Of u dit nou weet of nie, God het hierdie wet in die hart gesit. Want daar is nie 'n mens op aarde wat nie weet, sonder niemand of hom te geleer het nie. Almal weet dis verkeerd om te jok, om te steel, om te moord. En die ander weet hulle ook, hulle is nog net nie so mooi bewus daarvan nie. God het sy wet ingesit, dit kan nie uit jou hart nie. En met daai hart gaan jy eendag voor die Here ook staan. En hoe wonderlik sal dit wees met vrymoedigheid voor die Here te staan, as Here, deur u genade kon ek hierdie dinge doen. En mag die Here so vir u help dan. Kom ons gaan staan, liewe vriende, dan gaan ons belydenis doen, en dan spreek elkeen in sy en haar hart as volg. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees en gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig, gestorwe en begrawe is, en neergedaal het tot in die onderste dele van die aarde, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die lewende en die dode. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo in 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Nee, dit moet 2, 4, 5 wees, vers 11, ewig onbegryplik wese. 2, 4, 5,
Gesang 245 vers 11. Kan ons sommer so sing? Kom ons sing ons sommer so. Ewig onbegryplik wese, Vader, Seun en Heilige Gees, Heer, leer my, U ken al beter, U om kind te wees. Ons wil sing van al die liefde, en die waarheid wil ons juig. Amen, blye evangelie. Amen, bly my hart getuig. Baie dankie, kom maar sit. Nou, lieve vriende, ons wil u nooi om die woord van die Here met ons oop te maak by Lukas, die 4de hoofstuk. Andries, ons gaan nie nou nog 'n lied saam sing nie, hoor. En kan ons maar daar op die boodskap deel sit, asseblief. Goed, dankie. Lukas, die 4de hoofstuk, jy kan die woord van die Here daar oopmaak. Nou gaan ons daarso ook so saam lees, uit die woord van die Here dan ook so dan. Lukas hoofstuk 4, ons lees saam daar vanaf die 33ste vers, dis nie 'n lang skrifgedeelte nie. Dan gaan ons daarvan net so saam lees uit die woord van die Here. Kom ons gaan net eers saam bid dan. Ons dierbare Here, baie dankie vir die wonderlike liefde en die kosbare genade wat deel van ons lewe geword het. Dankie dat dit daar tot beskikking is vir elke mens op hierdie aarde. Enige een wat wil, Here, kan dit kom ontvang in U. Want U is 'n God van liefde en U is vol van genade. En daarom kom gee U dit en bied U dit vir ons as mens aan. En wat 'n voorreg, Here, dat ons dit kan aanneem. Wat 'n verskriklikheid en dwaasheid as wanneer ons dit nie aanneem nie. En nou kom vra ons vir die Here, terwyl ons uit die woord gaan lees, kom maak die woord vir ons lewend en gee dat ons tot eer van die naam ook so U werking in ons eie lewe mag ervaar en ondervind. En dat ons mense wat nie gered is nie tot bekering sal kom. Mense wat in 'n teruggevalle toestand is, Here, met U mag herstel. En elkeen wat aan die brand is met groter ywer en toewyding U sal dien. En mag ons meer oorgawes aan U maak en ons algeheel so aan U toewy. Want ons weet die koms is naby. Dankie, Here, terwyl ons hier op aarde is, sê U ook dat ons moet bid vir ons aardse nood en behoeftes. En Onse Vader leer U ons dit, dat ons moet bid vir ons daaglikse brood. En Here, en daarom bid ons vir ons daaglikse behoeftes. U ken elkeen van ons vandag ook hier, daar's verskillende behoeftes. Wil U dit nie in U kom vervul? Selfs die emosionele, Here, dat U dit ook so in U sal kom vervul. En dat U sal kom verkoop, Here. Wil U dit nie kom doen, en wil U nie self so kom openbaar as die getroue God, vir wie daar geen saak te groot of te klein is. En dat U ons elkeen ken, Here, van binne en buite. En daar's niks verborge in ons lewe vir U nie, Here, U weet alles. En daarom kan ons met vrymoedigheid ons aan U oorgee en ons lewe aan U verlaat, Here, want U is sekerlik 'n groot en goeie God dan ook. Ons aanbid U as die Heilige, en ons wil U so dien en eer ook. En ons verlange dat U met ons sal wees, dat U teenwoordigheid, Here, sekerlik so altyd in ons lewe sal wees. Dat ons saam met U sal wandel, waar U gaan, dat ons saam met U sal gaan, Here. En dat ons U sal volg, soos wat daar die ou skaapie die herder volg, en ons bring aan U die lof en die eer van ons harte. Amen. Nou, lieve vriende, kom ons lees saam daar in Lukas. Ons lees saam hoofstuk 4 vanaf vers 33. En in die sinagoge was daar 'n man met die gees van 'n onreine duiwel. En hy het met 'n groot stem geskree en gesê: "Ha, wat het ons met U te doen, Jesus Nasareëner? Het U gekom om ons te verdelg? Ek ken U, wie is die Heilige van God?" En Jesus het hom bestraf en gesê: "Bly stil en gaan uit hom uit." En die duiwel het hom tussen hulle neergegooi en uit hom uitgegaan sonder om hom seer te maak. Toe kom daar verbaasdheid oor almal en hulle praat met mekaar en sê: "Wat vir 'n woord is dit dat hy met gesag en mag die onreine gees gebied en
en hulle gaan uit. En daar het 'n gerug aangaande hom uitgegaan na elke plek van die omgewing. Net tot daar het die wonderlike woord, mag die Here so sy woord in die hart dan ook so baie, baie ryklik seën dan. Nou, liewe vriende, ons wil met u deel dan in vanoggend onder die tema genade en oordeel. Ons het hier te doen, liewe vriende, met 'n man, onrein gees wat in hom is, en vir die man is daar genade, daar's verlossing vir hom, dit is daar as hy dit wil hê. En dan vir die onrein gees, liewe vriende, is daar geen genade nie, vir hulle is daar net oordeel, net soos vir die duiwel. Daar is geen genade vir die duiwel meer nie, die duiwel kan hom nie meer bekeer, of om vergifnis smeek voor God nie, en hy sal dit in elk geval nie doen nie, liewe vriende. Hy staan onder die oordeel van die Here, maar die duiwel is nie tans in die hel nie. Ek dink ons almal ervaar en ondervind dit, né? Hy val nog aan en hy versoek, en as ons kyk na alles wat in die wêreld gebeur, dan weet ons sekerlik die duiwel is los. En daarom is hy nog onder die oordeel van God, maar die oordeel van die Here is nog nie voltrek oor hom nie, want hy gaan nog in die hel gewerp word vir ewig en vir altyd. En net soos hierdie onrein gees van die Bybel leer vir ons, dat die hel is berei vir die duiwel en sy engele. En dis hoekom wat daar is, en hierdie onrein gees het toe al geweet, ek is op pad na die hel toe, liewe vriende, en die Here gaan my daar werp, en hy kan nie daarvan loskom nie, daar is vir hom geen genade nie. Maar vir hierdie man was daar genade. En so is daar mense vandag, liewe vriende, wat presies op dieselfde plek sekerlik is as hierdie man, is daar is genade vir hulle, maar as hulle sou bly volhard om met hierdie onrein gees te heel en te meng, en ek wil daarby bly, dan sal die oordeel van God 'n realiteit en 'n werklikheid word in hulle lewe. Die Here Jesus het kort na sy aardse bediening, liewe vriende, net nadat die Here mos gedoop was en hy gesalf was vir sy aardse bediening, toe is hy deur die Gees van God die woestyn ingelei, sê die Bybel vir ons, en wat het gebeur? Die duiwel het die Here versoek, met baie versoekings, en hoe die Here oorwinning behaal het. En toe nou in dieselfde Lukas hoofstuk 4 wat ons lees oor die versoeking, lees ons daar in die begin, net so bietjie nader, liewe vriende, kom die Here in die sinagoge, die kerk kan ons nou maar sê, kom die Here daar in die kerk in, en hier bestorm hierdie duiwel die Here, en hy doen hierdie manifestering wat toe nou daar plaasgevind het, en daar's 'n geweldige aanslag van die duiwel se kant af teen die Here Jesus. So jy moet nie vandag wonder nie, liewe vriende. Het die duiwel 'n geweldige aanslag teen u as mens, dat die genade van God nie u deel moet word nie, maar dat jy onder die oordeel moet bly? En die antwoord is baie duidelik, ja, natuurlik is dit so. Omdat die duiwel weet dat hy onder die oordeel van God is en hy nie daar kan uitkom nie, wil hy soveel as moontlik mense onder die oordeel van God kry en hulle daar hou. En hy wil nie dat God se genade mense deel moet word nie. En as ons nou vanoggend so 'n bietjie hier kyk, liewe vriende, en ons sien hoe hierdie vyand opgetree het, en ek wil sommer dit so eers so kom noem, liewe vriende, hierdie vyand van die Here Jesus, hoe hy optree, en hoe hy in u eie lewe mag optree, en hoe hy in soveel ander mense se lewe mag optree. Daar is elkeen van ons mag vanoggend sekerlik dit sien en sê, Here, dis hoe dit was in my lewe. Dis hoe die vyand in my lewe gewerk het, dat ek onder die oordeel van God bly. Maar dankie dat ek kan weet, ek het genade kom ontvang. U het my vrygemaak. En miskien is daar iemand vandag hier, iemand wat dalk mag inluister, en u sê, ek is nog onder die oordeel. Want ek luister na die vyand, ek doen wat die vyand wil hê ek moet doen, ek sien sy werking in my lewe, en ek is op hierdie verskriklike plek dan ook. So, liewe vriende, ons lees daar in Lukas 4 vers 33, en in die sinagoge was daar 'n man met die gees van 'n onreine duiwel, en hy het met 'n groot stem geskree. Liewe vriende, dit is eintlik opvallend om te sien hoe hierdie man en hoe hierdie duiwel een was teen die Here.
Baie keer wil mense nou onder andere as dit hier by duiwelbesetenheid kom, liewe vriende, en ek wil dit duidelik maak net vanoggend, 'n kind van die Here kan nie duiwelbesete wees nie. Jy kan nie 'n demoon in jou hê nie. Ongereddes wel, maar 'n kind van die Here nie. En liewe vriende, dis nou partykeer vir mense verskriklike ding om te sien dat hier nou een of ander demoon manifesteer in mense oor hulle oopgestelheid vir dinge. En hulle is besig met duiwelse praktyke en nou stel hulle oop daarvoor. Maar die feit van die saak is dat elke mens word gebore met die duiwel as jou geestelike pa. So of jy nou die demoon van die duiwel in jou het, of wat is erger, liewe vriende, nou die duiwel is jou geestelike pa, wat is erger? 'n nood het jy en jy's 'n nood, en jy het die Here sekerlik nodig. So uit die skrif uit, liewe vriende, wil ek net dit sê oor duiwelbesetenheid. Nêrens in die skrif lees ons van enige kind van die Here wat ooit duiwelbesete was nie, net ongered is. Eerste ding. Tweede ding. Die Here Jesus het nooit, as hy 'n duiwel uitgedryf het, sy hande op daai persoon gelê nie. Hy het dit met siekes gedoen, ja, maar as iemand duiwelbesete was, het die Here 'n woord gespreek. In die satanistiese wêreld is dit 'n manier om demone oor te dra deur handoplegging. So, nou ek noem dit maar vir u, want daar's sekere kerke wat hierdie dinge so doen. Hulle dryf duiwels uit, dan gaan hulle en lê hulle die hande op hierdie duiwelbesetene. Hulle verplaas maar net demone. Hulle is van dieselfde gees. En liewe vriende, en dis hier waar dit sekerlik baie belangrik is om op te let wat die Here in sy woord vir ons kom sê, die Here verlos. Maar nou is daar 'n derde ding, 'n misleiding so bietjie oor duiwelbesetenheid, liewe vriende. En dit is dat daar nou mense is wat sê, jong, die rede hoekom ek hierdie en hierdie sonde doen is want ek het hierdie duiwel in my. So die skuld word verplaas van ek is skuldig voor die Here, na dis die duiwel. So die duiwel moet uit, dis nie nodig dat ek my hoef te bekeer nie. Dis die probleem met daai teologie. En dis 'n duiwelse teologie, liewe vriende. Die Here leer dit baie duidelik, jy as mens kies. En natuurlik, as jy met sonde besig is, liewe vriende, stel jy jou oop vir die werking van die duiwel, en die duiwel kry 'n groter houvas op jou lewe. As jy met allerhande onreinheid besig is, soos wat hierdie man ook was, liewe vriende, dan sal jy daar 'n groter onreine gees binne in jou wees. Daar's nou mense wat verwys na die drankduiwel. Liewe vriende, laat jy jou oorgee aan drank is jou keuse, en laat die duiwel dit gaan gebruik is so. Net soos enige ander sonde. En nou moet ons sekerlik dit verstaan, liewe vriende, dat dis nie net dat die duiwel jou hierdie posisie in jou lewe kan inneem en jy al hoe meer deur hom besit word sonder dat jy aan hom oorgee nie. As jy toegee en wil leef in sonde, dan maak jy oop vir die duiwel se werkinge. As jy jou gaan blootstel, jou vriende, aan duiwelse aktiwiteite, of jy nou die teekoppies gaan lees, of jy na die waarsêers toe gaan, liewe vriende, na hulle toe gaan, en hulle moet jou allerhande goed vertel. Jy stel jou oop, jy het jou toegang gegee. Dis nie dat hulle net toegang tot jou geneem het nie, jy het toegang gegee. En hier is dit nogal belangrik om dit in die Bybel te sien. Let bietjie op daar in Lukas 4 vers 33 waar daar staan, in die sinagoge was daar 'n man met die gees van 'n onreine duiwel, en hy, hierdie onreine duiwel, het met 'n groot stem uitgeskree. Nou dit het uit hierdie mens se mond uitgekom, né? En dan in vers 34 sê hy hierdie woorde, hy het gesê, "Ha, wat het ons met u te doen?" Hierdie een duiwel in hierdie man sê in vers 34, "Wat het ons met u te doen?" Let op die, hy het met 'n groot stem geskree, en dan die ons. En liewe vriende, en dit wat hy juis hierso sê in vers 34, hierdie duiwel self wat sê die ons, is wat hy eintlik vir die Here kom sê, is, hierdie man het toestemming in sy lewe gegee dat ek beheer en dinge in sy lewe kan doen. En hy was nie verkeerd nie. En ons moet dit sekerlik weet, liewe vriende, dat die Here wil sekerlik dit hê, dat ons moet weet dat ons, as ons oopstel vir sonde en dinge, en jy kan duiwel besete raak as 'n ongeredde mens, moenie die duiwel alleen die skuld gee nie. Al wat die duiwel so openbaring in jou lewe bewerk is om te sê is, jy het Jesus baie dringend nodig. En as jy langer aangaan, gaan hierdie duiwel jou verwoes. Maar die Here kan 'n mens vrymaak.
Dis my eintlik die wonderlikste van alles, liewe vriende, dat die Here Jesus het toe hy hierdie duiwel uitgedryf het, sal jy nou sien, en die Here het 'n woord gespreek en die duiwel is uit. Toe die Here Saggeus en kom ons sê die rower aan die kruis, toe die Here sy sonde vergewe het, toe die Here net 'n woord gespreek self en sy sondes vergewe. So die losmaak en die vrymaak van Satans mag is net doodeenvoudig die Here sê. En dis die wonderlikheid, daar hoef nie allerhande snaakse goed en rituele te gebeur, liewe vriende, in die huis met jik te was en olie en ek weet nie wat se snaakse goed aan te vang nie. U vertrou die Here en die Here verlos. Dis doodeenvoudig dit. Dit is God se weg. En nou, liewe vriende, en daarom kan ons nou maar sê, hierdie woorde wat hy gesê het in vers 34 gesê, wat het ons met u te doen? Jesus Nasareëner, het u gekom om ons te verdelg. Ek ken u en wie u is, die heilige van God. En dan sê hy, en eintlik sê hy die woorde, los ons uit. Dis eintlik wat hulle vir die Here kom sê. Los ons uit. So, liewe vriende, die eerste ding wat u moet weet is, die duiwel weet wie die Here Jesus is. Net soos daar baie mense is wat vandag weet wie die Here Jesus is, maar hulle bly onder die oordeel van die Here. Die weet is nie goed genoeg nie. Ons sien daar, liewe vriende, wanneer hy daar kom sê, weet wie die Here Jesus is, dan kom Openbaring dit daar in vers 34. Hy sê, hierdie woorde, hy sê, wat het ons met u te doen? Jesus Nasareëner. En hierin erken hy die mensheid van die Here Jesus, dat die Here na hierdie aarde toe gekom het, nadat hy gebore as 'n mens, dat hy van Nasaret dan nou was, soos dit bekend was, liewe vriende, en dit het hy so kom erken. En dan het hy gesê, het hy gekom om ons te verdelg. Hy ken nie wie hy is, die heilige van God. Hier erken hy weer die godheid van die Here Jesus, liewe vriende. Die duiwel het sekerlik geweet wie die Here Jesus is. En dit is so, die Here Jesus is die seun van God. En hoe weet ons dit, liewe vriende? Johannes 3 vers 16 sê vir ons dat die Here Jesus is die seun van God. En dan ook dat die Here die seun van die mens is, dat hy totaal en al mens is, en dat hy gebore is. Dit lees ons weer in Jesaja 9 vers 6, en ander skrifgedeeltes lees ons dit. En ons sien baie duidelik dat die godheid en die mensheid van die Here geopenbaar word. En selfs die duiwels, liewe vriende, het dit geweet, toe die Here na hierdie aarde toe gekom het, en 'n onderskeid gemaak tussen die godheid en die mensheid van die Here. En dis hierin wat hulle dit sekerlik duidelik gesien het. En dis juist op hierdie mensheid van die Here wat hulle dikwels 'n aanslag geloods het. Let op. In Lukas 4 met die versoeking het die duiwel self 'n geweldige aanslag geloods op die mensheid van die Here Jesus Christus. Die versoeking het gegaan om van hierdie klippe brode te maak, om al die koninkryke van die wêreld te gee, die wêreldse dinge. Die menslike dinge. Hy het 'n geweldige aanslag daarop gemaak, liewe vriende. En nou hier, terwyl hierdie duiwel dan nou ook so kom, natuurlik seker in werking van sy meester, die Satan self, liewe vriende, kom hy en hy loods 'n geweldige aanslag, nie soseer net op die mensheid nie, maar op die godheid van die Here Jesus Christus dan ook. En eintlik daag hy dit uit. En hoe het die Here nie vir hom gewys hy's God nie, deur hom net dood-eenvoudig uit te dryf nie, liewe vriende. U weet, en dit is sekerlik wat baie keer gebeur. Hulle wat nie in die regte verhouding met die Here is, hulle wat nog onder die oordeel van God is, hoor nou, hulle het 'n geneigtheid om God uit te daag. Hulle het 'n geneigtheid om God uit te daag. En liewe vriende, dis hulle wat dink hulle kan vir die Here allerhande ultimatums stel. Dis hulle wat dink hulle kan vir die Here sê, Here, as U nie goed is vir my nie, ek dien U nie. Hulle dink hulle kan dit nie doodeenvoudig vir die Here sê. As dit nie met my goed gaan op tydelike gebied, ek dien U nie. Ek gaan nie meer Bybel lees nie, ek gaan nie bid nie, ek gaan nie kerk toe nie. Liewe vriende, en hulle maak 'n hele issue van dit. En liewe vriende, en dis die eerste groot probleem om te wys dat 'n mens nog onder die oordeel van die Here is. Die ander kant is, dis ook wanneer ek nie meer daar kom nie, wat ek die Here dood-eenvoudig vertrou. Here, alles werk mee ten goeie vir hulle wat U liefhet. En wat ook al in my lewe gebeur, ek berus in U, ek vertrou op U. Dis vir hulle wat sekerlik die genade van die Here aangeneem het.
'n tweede ding wat die duiwel gedoen het, liewe vriende, is hulle het gesê, hy het vir die Here bevraagteken oor die doel, die rede waarom die Here daar is. Want ons lees in vers 34 weer eens as hy sê, wat het ons met u te doen, Jesus Nasareëner, en hoor nou hierdie woorde, het u gekom om ons te verdelg. En nou maak hy dit nou baie duidelik, hoor nou mooi wat hy sê, om ons te verdelg. Onthou jy nou het hy gesê, wat het ons met u te doen? Hierdie man, wat nou duiwel besete is en ek, wat het ons met u te doen? Los ons uit. En nou, liewe vriende, nou kom en hy sê, die gekom om ons te verdelg. Nou, die duiwel het baie goed geweet, liewe vriende. Hy is die een wat onder die oordeel is en wat verdelg gaan word. Vir hom is daar geen genade nie. Maar vir hierdie man was daar nog genade. En hy wil amper die boodskap laat deurbring, liewe vriende, dat die Here gaan nou hierdie man ook sommer net verdelg, hierdie onreine man. Want daar soveel ander mense, hulle was nou nie duiwel besete of die duiwel het nou nie so gaan manifesteer in hulle lewe nie. So hierdie ou moet 'n baie groter sondaar en baie slegter wees as die res van ons. So die Here gaan hom net verdelg. En is dit hoekom die Here gekom het, liewe vriende? Nee. Jy sien, die duiwel het probeer maak asof die Here soos hy is. Hierdie onrein gees het probeer maak of die Here soos hy is. En is die Here soos hy? Nee. Johannes 10 vers 10 sê, die dief kom net om te steel en te slag en te verwoes. Dis wat die duiwel kom doen. Maar ek het gekom dat hulle lewe in oorvloed kan hê. En die Here het dit so goed bewys hier, liewe vriende. Hy het hierdie man kom verlos van hierdie Satan. En hierdie Satan, liewe vriende, het die Here uitgedryf. Oor hom was die oordeel, maar daar was genade vir hierdie man gewees. En die Here het uiteindelik op hierdie manier baie duidelik hierdie valse aanklag, hierdie valse gerug wat hy probeer maak, hierdie valse beskuldiging of opmerking of aanleiding wat hy wou gee, dat die Here is daar om te oordeel, liewe vriende, het die Here dadelik doodgemaak dan ook. Ons lees in Lukas 19 vers 10, want die Seun van die mens het gekom om te soek en te red wat verlore was. U sien, liewe vriende, dit is nogal 'n probleem met hulle wat nie in die regte verhouding is met die Here nie. Hulle sien net hierdie een ding. Wanneer enige iemand met hulle praat oor die Here, wanneer hulle selfs in die huis van die Here kom, is dit net hierdie een ding. Ek word geoordeel, ek word geoordeel, ek word geoordeel, ek word geoordeel. Dis al wat hulle sien. En hulle begin om die Here en die kinders van die Here selfs te beskuldig daarvan dat hulle oordeel net. Hulle oordeel net, hulle oordeel net. Liewe vriende, is dit nie die liefde van God wat aan ons openbaar dat ons verlore is, sodat ons gered kan word nie? Is dit nie die liefde van God dat hy iemand oor die pad stuur om met u te praat en te sê, ek waarsku jou, maak reg? Waarom wil jy die Here nie dien nie? Liewe vriende, is dit nie die liefde van God nie? Waarom is dit, liewe vriende, dat jou gewete jou die heeltyd aankla en wat jy 'n probleem begin het met ander wat 'n heilige lewe lewe? Waarom het jy so 'n probleem met hulle wat 'n heilige lewe lewe? Weet jy waarom? Jy luister nog na die duiwel. Jy het nie by God uitgekom nie. Hulle wat by God uitgekom het, liewe vriende, sit nie met hierdie saak van dat die Here oordeel my nie. Nee, hulle weet, dank die Here het my vergewe. Dank die Here sy genade het my deel geword, liewe vriende. En so kom hierdie duiwel en hy maak hierdie verskriklike aantuiging. En liewe vriende, en hoor nou, en elkeen wat saam met hom wil wandel en saam met hom wil leef presies met hierdie ding. Die Here is net daar om my te oordeel. En die Here Jesus moet vandag vir so 'n persoon sê, jy dwaal, omdat jy die skrifte nie ken nie. Jy dwaal, omdat jy die liefde van God nie ken nie. Jy dwaal, want die Here het nie gekom om te slag en te verwoes nie. Hy het gekom om lewe en oorvloed van lewe te gee. Dis wat die Here kom doen het. En mense wil hierdie saak nie neem nie.
Liewe vriende, Johannes 3 vers 16 wat seker in hierdie tyd baie aangehaal moet word, want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy eniggebore seun gegee het, sodat elkeen wat aan hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Nou weet ons almal, liewe vriende, wanneer luister ek na die Here? As ek besef ek's verlore, Here help my, ek weet nie waar ek's verdwaal, ek weet nie hoe. Nou kom die Here en hy kom red. Maar as jy dink jy het nie verdwaal nie, liewe vriende, hoekom sal jy raad vra? En liewe vriende, dit is dan een van die dinge wat die duiwel kom doen het. 'n ander saak wat hy kom doen het is, liewe vriende, hy maak 'n onderskeid tussen die Here en tussen hom. Hy sê, ha, wat het ons met u te doen? En hy maak 'n baie duidelike onderskeid en sê, ons het nie iets met u te doen nie en u het nie iets met ons te doen nie. 2 Korintiërs 6 vers 15 sê, en watter ooreenstemming het Christus met Belial en watter aandeel het die gelowige met die ongelowige? En liewe vriende, Johannes 3 vers 21 sê, maar hy wat die waarheid doen, kom na die lig, sodat sy werke geopenbaar kan word, dat hulle in God gedoen is. Hy wat die waarheid doen, kom na die lig. Maar hulle wat nie wil, dat hulle werke geopenbaar word nie, wat doen hulle? Hulle bly in die duisternis, sê daar dieselfde gedeelte. En liewe vriende, en daarom sê die Bybel en leer hy vir ons, kom nou terwyl haar genade is. Liewe vriende, voor die oordeel kom, die oordeel van God gaan kom. Die duiwel weet, dis klaar oor hom, dis finaal besluit, hy het sy keuse lank teruggemaak, dis finaal besluit, dis vas. Maar u as mens het nog sekerlik 'n vaste keuse, dat daar sekerlik nie, dat u nie meer onder die oordeel van God sal bly nie, maar dat sy genade u deel sal word dan ook. Die Here wil dit sekerlik 'n duidelike onderskeid maak tussen hulle wat in die lig is, en hulle wat in die duisternis is. Hulle wat in die lig is, liewe vriende, gaan nie aan met die werke van die duisternis nie. En dis oor hulle aangaan met die werke van die duisternis, en as hulle die lig sien, dan sê hulle, jy oordeel. Liewe vriend, dink weer na oor die woorde, as jy begin sê, hierdie oordeel en daai oordeel, is dit hulle? Of is dit jy? Wat al so gewoond geraak het, aan die duiwelse stem, so gewoond geraak het aan sy werkswyse en handelswyse in die lewe, en dat u nie meer God kan hoor en kan sien nie. En die maklikste ding is dan om te sê is, julle oordeel. Dit is 'n gevaarlike plek om te wees, om so mislei te wees deur die duiwel, terwyl hy self weet dat hy onder die oordeel is, dat jy sê, ek gaan saam met hom, ek gaan saam met hierdie sinkende skip, ek gaan op hom bly. En liewe vriende, wat 'n tragiese plek om u te bevind dan ook. Liewe vriende, 'n vierde ding wat hierdie onrein gees openbaar, hy sê is, hy wil in sonde rus, hy wil in sy sonde bly, want hy sê, wat het ons met u te doen? Jesus Nasareëner het hy gekom om ons te verdelg, ek ken u, wie is die heilige van God? Nou liewe vriende, eintlik wat hy vir die Here sê, Here, het u nou gekom om my nou al te oordeel, ek wil nog in my sonde wees, ek wil nog mense in hulle sonde verder wegtrek. En liewe vriende, en eintlik wat hy maar kom sê is, los ons in ons sonde. Ons is gelukkig in ons sonde. Los ons daar, los ons tog net uit. Dis eintlik wat hy kom sê. En dis die hartseer, dat daar soveel mense vandag is, wat presies hierdie duiwelse woorde uitspreek deur hulle lewe. Hulle sê, los ons in ons sonde. Niemand moet met ons praat oor ons sonde nie. Niemand moet ons aanspreek oor ons sonde nie. Ons is gelukkig in ons sonde. Dis vir ons lekker in ons sonde. Ons wil hierin leef, ons sal hierin sterwe. Dis wat mense se keuse is. Hulle kies, liewe vriende, om in dronkenskap te sterwe. Hulle kies, liewe vriende, om aan allerhande onreinhede te sterwe. Hulle kies om te sterwe sonder God. Ons wil nie God in ons lewe hê nie. Dis wat hulle sê, wat aan die duiwel nog behoort. Dis hulle taal. Die kind van die Here sê, Here, verlos my van my sonde. Die kind van die Here het uitgeroep, Here, maak my vry van my sonde. Here, ek kan nie aangaan in my sonde nie. Ek wil in 'n heilige lewe lewe, ek wil leef tot eer van die naam. En die Here kan sekerlik so kom werk aan. Liewe vriende,
eintlik dood eenvoudig wat hulle sê is, los ons uit. Nou, jy mag met sulke mense te doen kry, liewe vriende. En wat beteken dit dan vir u? Wat verlos is? Wat beteken dit dan vir u, liewe vriende, wanneer iemand sê, ek verwerp die genade van God, en ek kies om onder die oordeel te bly, dieselfde oordeel wat oor die duiwel gaan kom, ek kies dit. En dis wat mense kies. En liewe vriende, dis so goed iemand staan voor u en hulle sê, ek gaan hierdie gif drink. U gaan tog alles doen wat u kan om te keer dat hulle nie die gif drink nie. En liewe vriende, nou kan ons ongelukkig nie hierdie gif uit hulle hand uitslaan nie, was dit tog maar so maklik gewees. Was die gif tog maar net in 'n glas voor hulle wat ons kon uitgooi en weggooi, liewe vriende. Was dit so maklik gewees, maar nou is dit nie so nie, want die gif is in hulle harte. En hierdie gif kan u en ek nie uithaal nie, hierdie gif is iets wat die Here alleen kan kom verander, liewe vriende. En dis waarom ons sekerlik geestelike wapens moet gebruik, liewe vriende. Dis waarom ons in kragtige gebed sekerlik moet bid en moet stry. Dis waarom ons sekerlik die woord van die Here mag vra dat die Here dit lewend sal maak, dat dit kragtig in 'n hart sal indring en skeiding sal maak tussen siel en gees. Dis die wapens wat daar is, liewe vriende. Hulle mag met die gif daar binne wees, maar die Here kan dit kom oopbreek en hierdie addernes binne in hulle harte openbaar. Mag hulle dit raak sien en so onder die Heilige Gees se werking onder 'n diepe oortuiging kom van hulle verlorenheid en hom tot God bekeer. Liewe vriende, dis wat nodig is sekerlik om te gebeur. Wat was die Here Jesus se antwoord, liewe vriende? En ons sien die antwoord was baie eenvoudig geweest. Die Here kom in vers 35 en hy sê, en Jesus het hom bestraf en gesê, bly stil en gaan uit hom uit. Aan die duiwel het hom tussen hulle neergegooi en uit hom uitgegaan sonder om hom seer te maak. Dis nogal wonderlik eintlik wat hier gebeur. Eerste ding wat die Here kom doen is, die Here bestraf hom, liewe vriende. Die Here sê, bly stil. Net soos wat die Here sekerlik enige sondaar bestraf, liewe vriende, want Romeine 3 vers 19 sê, nou weet ons dat alles wat die wet sê, hy dit sê vir die wat onder die wet is, sodat elke mond gestop en die hele wêreld voor God doenwaardig kan wees. So die Here kom, liewe vriende, en hy maak hierdie groot monde van die sondaars, maak hy toe met een enkele ding, en wat is dit? Sy wet. Sy wet. Want ewe skielik weet jy, ek is skuldig voor God. Jy weet, ek kan nie stry nie. Jou gewete kla jou aan. Jy weet, jy kan nie anders praat nie, liewe vriende. Jy weet, as jy in jou hoogmoed bly aangaan, jy weet, as jy met hierdie verkeerdheid in jou hart bly aangaan, en die wet van God stop jou net dood eenvoudig daar, liewe vriende, om jou groot sondige mond toe te hou. Dis wat gebeur met die sondaar, liewe vriende. God gebruik sy wet, die Here bestraf hom, hy sê, bly stil. Al wat dat die duiwel alleen oor die Here vertel het, liewe vriende, was hy besig om ander te mislei. En dis oor hierdie selfde rede dat die Here vandag vir so baie mense sê, bly stil, want jy is besig met 'n leuen, jy dwaal oor die skrif nie ken nie. En die tweede ding is, jy mislei ander mense om te dink hulle kan aangaan in hulle sonde. Bly stil. Die Here praat baie ernstig daaroor dan ook, liewe vriende. En dan die tweede ding wat die Here se antwoord betref, liewe vriende, is die Here kom en hy rig aan hom 'n woord tot bekering. Hy sê, en Jesus het hom bestraf en gesê, bly stil en gaan uit hom uit. Nou die duiwel het nou nie 'n ander keuse nie, liewe vriende, as die Here iets sê, moet hy dit doen. Hy het geen ander keuse nie. Dis soos vir die wind en die golwe, toe die Here sê bedaar, toe hulle nie ander keuse nie, hulle moet gaan lê. Hulle het nie ander keuse nie. Maar hierdie man het 'n keuse gehad. Hy kon in daai oomblik gesê, maar ek wil nog by hierdie duiwel, want hierdie duiwel moet nog in beheer van my lewe bly. Hierdie onreinheid. Ek hou van om in onrein dinge besig te wees. Ek hou van my onrein gedagtes, ek hou van my onrein optredes. My welliste waarin ek leef, ek hou daarvan. Al uw vriende, dank die Here, hierdie man wou dit nie. Hy wou loskom. Hy wou vrykom en die Here kon dit vir hom kom doen het.
En liewe vriende, en ons sien net dood eenvoudig hierso, daar is geen onreine gees wat Jesus nie kan oorwin nie. Geen. Die Here oorwin hulle almal. Daar is geen siel te onrein wat Jesus bloed nie kan reinig nie. Die Here kom doen dit, liewe vriende. Daar is geen gedagte so besoedel dat Jesus dit nie kan verander nie. Dank die Here, hy kan dit kom doen. Bekeer. Kies hierdie pad om jou te bekeer. Kies dit om jou aan die Here sekerlik so oor te gee. En liewe vriende, en wanneer 'n mens, al is dit in wat, al was hy met hoeveel, of het 'n legioen duiwels, of wat se sonde, as hy met alles besig was, dank die Here, hy kan kom verlos. Die boodskap van die Here aan elke mens is sekerlik dit, bly stil op om in jou dwaasheid aan te gaan, en die tweede ding is bekeer jou. Nou kom 'n mens op by plek en jy kies, nie wil jou bekeer. Dank die Here vir hulle wat dit doen. Is die duiwel tevrede daarmee, liewe vriende? O nee, beslis nie. Die duiwel is ontevrede. Maar hy is magteloos, liewe vriende, hy kan niks doen nie. Hy kan dit nie verander nie. As 'n mens tot die Here roep, Here red my, Here help my, liewe vriende, hy kan nie keer dat God help nie. Hy kan nie keer dat die Here mens red nie. Die Here red. O, hy mag ontevrede daar wees daaroor, en hy mag alles probeer en allerhande gedagtes en 'n mens probeer dreig en bang maak. Hy kan enige ding probeer, maar hy kan dit nie keer nie, liewe vriende. As enige mens wil, dan kan hy na die Here toe kom, en dis wat presies met hierdie man sekerlik ook om gebeur het. Hy kon by die Here uitgekom het, liewe vriende. En weet jy, as ek net dit so mag uitdruk, ek wil net dit vir hier lees in vers 35, en eintlik gaan die sinnetjie nou daar staan, maar hoor net wat sê vers 35, en Jesus het hom bestraf en gesê, bly stil, en gaan uit hom uit, en die duiwel het hom tussen hulle neergegooi, en hy het hom uitgegaan sonder om hom seer te maak. Liewe vriende, hierdie was die laaste gooi wat die duiwel met hierdie man gedoen het. Dit was die laaste gooi. Daarna het die duiwel nooit weer hierdie man gegooi nie, want God het hom verlos. Maar het jy opgelet wat die Bybel sê? Hy het geen skade aan hierdie man gedoen. Toe die Here sê, gaan uit hom uit, het hy geen skade aan hierdie man gedoen nie. Hy het hom nou daar neergegooi, maar net het hom nie seer gemaak nie. Waarom? Want Jesus was daar. Jesus het verlos. En jy weet, daar's baie keer mense, hulle is bang om hulle te bekeer tot die Here, want hulle dink, ek gaan baie seer kry. Ek gaan so baie verloor. Ek moet dalk gaan bieg, ek het gesteel, of ek het iets verskrikliks aangevang. Ek gaan so baie verloor. Al die vriende, laat jy nou leer uit die woord van die Here, enige mens wat eerlik met die Here is en gaan bieg en gaan regmaak met die Here, jy verloor niks. Jy wen al die pad. Moenie laat die duiwel jou bang maak om jou hele hart en wese aan God oor te gee nie. Die Here sal sekerlik die oorwinning gee. En al gooi die duiwel jou, die Here sal keer dat jy seer kry. Maak nie saak die laaste poging wat die duiwel mag aanwend nie. God bly in beheer, liewe vriende. God bly in beheer. En hulle wat opreg na die Here toe wil kom, die Here kom gee daai wonderlike oorwinning dan ook so vir hulle, liewe vriende. En ons lees daar in vers 35, toe hy uit hom uitgegaan het, liewe vriende, dit kon net nie anders as dat hierdie Satan of hierdie onrein gees gehoorsaam moes wees aan God nie. Hy kon net nie anders as om gehoorsaam te wees aan God nie. Nou, liewe vriende, watter sonde is daar en watter mag die duiwel oor enige mens se lewe mag hê? As daai mens na God toe kom en sê, Here, kom verlos, kom vergewe my, wat se sonde, wat se mag? God verlos. Hulle kan nie anders nie. Hulle moet gehoorsaam wees. En liewe vriende, hulle sal gehoorsaam wees wanneer u gehoorsaam is aan die Here. Bekeer jou. As 'n mens aan die Here gehoorsaam is, kan dit nie anders as dat die duiwel, liewe vriende, ek wil sê dieselfde moet doen as wat u doen nie. Hy moet onderwerp aan God. As u aan God onderwerp, liewe vriende, hoor nou dat ek dit so uitdruk, sal elke duiwel en sonde wat daar is aan God onderwerp. As jy aan God onderwerp. En dis wat die Here sekerlik so wil kom doen. En dan, liewe vriende, die laaste deel wat ek so wil kom noem dan ook is die verstomde skare wat daar was.
Ag, ons lees van hulle daar in vers 36. Toe kom daar verbaasdheid oor almal en hulle praat met mekaar en sê, wat vir 'n woord is dit? Dat hy met gesag en mag die onreine geeste gebied en hulle gaan uit. Hulle kon nie glo die Here doen hierdie groot ding nie. Nou, liewe vriende, ek wil nou nie so baie oor die verstomde of die verbaasde skare sê nie, maar ek wil u tog 'n vraag vra, liewe vriende, en die vraag is dit, of 'n stelling maak om te sê, dit is beter om verlossing te ervaar as om net verstom of verbaas te wees. Liewe vriende, wie het in daardie dag in die sinagoge ware verlossing ervaar? Hierdie man met die onrein gees is waarlik verlos. Die res van die mense daar was net verstom, verbaas, aangegryp. Kyk net hoe wonderlik is hierdie dinge, maar hulle self is nie verlos nie. En dis ongelukkig wat so baie keer gebeur in baie mense se lewe, liewe vriende. Hulle is so dankbaar om net te hoor van hierdie verlossing en te hoor van hierdie werk van die Here, om te hoor, die Here doen al hierdie groot dinge. En liewe vriende, en hulle kan allerhande WhatsAppies aanstuur, nie dat ek nou sê is verkeerd nie, maar dis amper al wat hulle het. Hulle kan net hierdie WhatsAppies aanstuur om te sê hoe groot is God. Want dit is so oulik, iemand het 'n baie mooi video gemaak oor die natuur en oor een of ander voël, oor die suikerbekkie of oor wat iets, liewe vriende, iets baie interessants oor die wonderlike grootheid van die Here. Dit gryp ons harte so aan. Ja, dit is so mooi, maar liewe vriende, daar's geen verhouding met die Here nie. Net verbaas en aangegryp en te wonderlik. En ek kan al hierdie mooi dingetjies sê, maar hulle self is nie verlos nie. En dis baie beter om eerder verlos te word, liewe vriende, as om net verbaas te wees. Of kom ek stel dit anders, as om beïndruk te word. En dis ongelukkig die tyd waarin ons lewe, die moderne, en ek sê in aanhalingstekens Christene, is Christene wat daarvan hou om beïndruk te word deur allerhande dinge. Maar hulle ken nie die verlosser nie. Liewe vriend, ek vra vir u vandag, weet u dat die Here u vrygemaak het? Weet u van die duiwelse pogings in u lewe om by u ook die gedagtes te plant om vir die Here te sê, Here, gaan u ons oordeel? Here, los ons uit. Wat het ons met u te doen? Om te sê, Here, ons ken nie. Net soos die duiwel gesê het, ek ken nie, ek weet wie u is. Ek het genoeg kennis oor u. Ek kan alles van die evangelie vertel en ek ken daarom die Bybel so bietjie. Ek ken, maar hulle ken nie die verlosser nie, hulle ken nie die krag van die verlossing nie, hulle ken die krag van die werk van die Here nie, dit ken hulle nie. Hulle ken van praat en hulle ken van kennis, maar die werklikheid van die lewe ontvang, dit ken hulle nie. En liewe vriende, en daarom wil ek by u pleit vandag, as u dalk iemand is wat net sê, ek ken net die goeie, ek ken net hierdie, maar jy het nog nooit verlos geword deur die Here nie, wil jy nie u lewe na die Here toe bring? Sê, Here, kom red my nie. Die van u wat sê, ek weet die Here dit in my lewe kom doen. Weet, ons kan baie keer in 'n getuienis sekerlik dit vertel, hoe die Here in ons lewe kom werk het, hy het met ons kom praat, deur sy woord, ek het onder oortuiging gekom, maar daar's 'n ander kant wat ons ook moet kan noem, liewe vriende, hoe die duiwel ook gefight het, dat ek nie my moet bekeer nie. Hoe hy ook vir my op 'n plek probeer bring het, en dinge oor my pad gestuur het, om te sê, los die Here man, los, kom doen hierdie dinge van die wêreld, kom, dit is baie lekkerder, kom doen dit, los. En hoe jy op 'n punt moes kom om te sê, nee, maar ek wil nie hierin aangaan nie, ek moet Jesus nodig, ek het hom nodig om my te red, en nie die Here vertrou, Here, red my, en die Here die verander. Mag jy so met die Here deurgaan, liewe vriende, mag jy weet dat die Here dit vir u kom doen het. En as jy vandag met 'n blye hart kan sê, ek weet die Here het my kom verlos, ek weet van daai stryd wat daar was, dank die Here, ek is die een wat genade ontvang het, ek is nie meer onder die oordeel nie, dank die Here, ek is daar. En nou weet u wat die genade ontvang het, en ek rig my woorde nou tot u wat die genade ontvang het. Laat ons veg, laat ons staan soos wat die Here gestaan het, in daardie tyd vir hierdie man wat genade nodig gehad het.
Hierdie man wat vasgevang was deur 'n geweldige mag in sy lewe, en hy kon nie self loskom daarvan nie. Maar ons ken iemand wat hom kan losmaak, Jesus. En ons bring vir hulle die Here Jesus. Dit bly die antwoord, en mag hulle so met die Here deurgaan. Amen. Kom ons buig die hoofde. Liewe vriende, as daar dalk iemand vandag hier is, wat sê, Here, ek is besef, ek is eintlik nog nooit die kind nie. En my hart is daar eintlik 'n opstand teen die Here, is daar eintlik 'n ding van los my uit, ek wil aangaan in my sonde. Eintlik wil ek nie die Here so dien nie. Wil u nie vandag kom sê, Here, ek besef ek's verkeerd. Besef die duiwel mislei my. Dankie dat daar in u genade is, dankie dat daar in u verlossing is, kom vra u kom verlos my. Miskien is daar 'n kind van die Here wat vandag sê, Here, ek het begin dalk om te vergeet wat u vir my gedoen het, hoe u my verlos het. Hierdie geweldige stryd wat die duiwel en u oor my siel gehad het. En ek dank u nou nog dat u my siel gered het, maar Here, ek moet weer met opnuide passie en ywer u kom dien. Want ek besef hierdie stryd het nie opgehou nie. Die duiwel wil nog altyd probeer om my en ander weg van u af te trek, en om met 'n nuwe ywer en passie kom veg ek. En mag die Here so vir u help. Kom ons bid dan. Ons dierbare Here, ons kom bid vir hulle, wat elkeen weet in hierdie oomblik, hulle moet met u ontmoet, hulle moet met u regmaak, en hulle kan nie voortgaan, Here, op hierdie weg. Hulle kan nie voortgaan op hierdie weg, omdat die onreinheid, die onreine gees in hulle lewe heers, en dat hulle tot oneer van die naam leef, en dat hulle skade aan hulle self en aan ander toebring. Ons bid, Here, dat hulle besef daar's verlossing deur Jesus bloed, volkome verlossing, vrymaking, en dat die duiwel geen mag en beheer meer sal hê nie. En mag u 'n groot en 'n goddelike werk kom doen. En Here Jesus, ons eer u dat u nie verander het nie. Kom dan en bereik u doel. Ook elke kind van u wat opnuut met ywer toetree, Here, seën u kinders. Seën hulle, Here, om in u krag te kan leef. Dankie vir die genade wat ons deel geword het. En Here, dankie dat die duiwel dit nie kan keer, dat die genade aan ons bewys nie. Amen. Liewe vriende, kom ons gaan afsluit met 'n lied. Daardie lied op die bord is ek wat vergifnis hier ontvang het, sing dankbaar my verlossingslied. Ek wat vergifnis hier ontvang het, sing dankbaar my verlossingslied. U weet hoe ek na u verlang het, u het die guns my aangebied. Ek loof en prys u deurentyd, ek loof en prys u deurentyd, en roem u groot barmhartigheid, en roem u groot barmhartigheid. O God, wat ryk is aan ontferming, weerhou genade nooit van my, maar hou my steeds in u beskerming, by u sal ek vir altyd bly. Ek loof en prys u deurentyd, ek loof en prys u deurentyd, en roem u groot barmhartigheid, en roem u groot barmhartigheid. Ontvang die seën van die Here, gaan in vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die dieropsoekende gemeenskap van die Heilige Gees, wees en bly met julle elkeen. Amen.